5 minutes. I think your honor is back. So what? Hou jou snater. Sy kan net gaan water kry. Nee, hulle rugsakke is ook weg. Taxi lont vuur. Voor hulle gaan vir my valley toe. En het hulle nie gekeer nie? Nee, ek het nog al droom. Ek kan onuitdruklik sê ons beweeg wat in 'n groep. En Tiana gaan vir. Dis se eerste. Daar met hulle is my valley toe. Wat? Ek glo dit nie. Ons moet hulle seker gaan kry. Stupid fools! Okay, wie kom sonder ek? Dit. Wat? Daar is iets in die agtergrond, by die bome. Ah! Kom! Dit kom ons gaan terug, dit is te laat! Kan jy net los, het ons nodig! Help!
kom help ons. Help! Help! Ek sien nie vir Tiana nie. Kom! Kom ons gaan terug.